Goeiemôre, dit is donderdagoggend, die 18de Desember 2025 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ek herinner julle almal aan vanaand se bosberaad wat gaan plaasvind om 7 uur en ons gaan lekker gesels. Ons gaan 'n oop, eerlike, harde gesprek hê rondom die geloftefees, die onderdrukking van Afrikaners, sowel as die terugbring van ou wette onder dekmantels en verskuilde agendas. En dis waaroor ons vanaand gaan gesels tydens bosberaad, lekker, direk, hard, eerlik met mekaar, opregte gesprek. En ek sien julle om 7 uur vanaand dan, om regstreeks te gesels, interaktief met al die kanaallede. Vanoggend wil ek gou raak net aan gister, eergister 16de, die tyd vlieg so vinnig, 16 Desember geloftefees. Ons was 'n baie suksesvolle geloftefees gehou daar by Sluipsteen, so 70 km buitekant Appington. En die saal was so vol dat ons addisionele sitplekke moes inbring en dat ons nie almal binne in die saal kon akkommodeer nie en dat daar selfs mense aan die buitekant gesit het en geluister het na die aanbieding wat ek op geloftedag daar gedoen het. Natuurlik na die preek van Dominee Bishop wat vir ons die diens gelei het en aan Wolly Burger en sy span wat dit gereël het daar by Sluipsteen, baie dankie. Ek merk dan ook op 40.000 besoekers aan die Voortrekker Monument. Wat 'n fantastiese gedagte om soveel mense bymekaar te hê om ons oorwinning by Bloedrivier te herdenk, maar bovenal al die eer en lof aan ons Skepper te gee en te bring. Dwars deur die land kom berigte in dat daar inderdaad oral toename in bywoning was, maar ook geweldige toename en deelname van jong mense. En selfs by Sluipsteen was ek verstom om te sien dat meer as helfte van die gehoor 40 jaar en jonger is en dat ons onder 20-jariges vat, het daar ongeveer 'n kwart van die saal se mense, se jong mense opgestaan. En dit is absoluut fantasties. Nou ja, iets wat toe nou op geloftedag gebeur het en waaroor ek gisteroggend alreeds in Engels gepraat het, is natuurlik die strooptog wat deur die Departement van Immigrasie en 'n verskeidenheid van ander magte dan die toegeslaan het, die strooptog uitgevoer het op die Amerikaanse sentrum vir vlugtelinge in Johannesburg. En dit het onmiddellik wêreldwyd gestrek. Aanvanklik was daar komme gewees dat dit berig nie korrek is nie. Dis later op selfs die hoofstroom media soos CNN bevestig. En dit is inderdaad bevestig en ons het gister gesien dat daar allerhande ontkennings na vore kom en beskuldigings heen en weer dan ook in die proses vloei. Nou dit, dan die Refugee Admissions Program. Nou blykbaar wat daar gebeur het, is dat die beamptes wat die plek bestorm het en dan nou ondersoek ingestel het, het beweer dat daar onwettige Keniaanse mense gewerk het sonder dat hulle die nodige werkspermitte gehad het om in Suid-Afrika te werk. Hulle sê the Kenyans were working at the center alongside US officials despite entering South Africa on tourist visas
which did not allow them to work. The Home Affairs Ministry said in a statement, it has no US officials were arrested in the raid on Tuesday, and it was not a diplomatic site. The raid is bound to increase, and dis belangrik. The raid is bound to increase tensions between the US and South Africa. US President Donald Trump has been especially critical of the South African government since he returned to office, claiming the country is violently persecuting its white Afrikaner minority and also pursuing an anti-American foreign policy. Trump widely rejected claims over the treatment of Afrikaners in South Africa, led to his administration setting up the program offering them refugee status. South Africa government has said that no white South Africans do not meet the criteria of refugee status because there is no persecution, but says it won't stop them applying for relocation under the US program. Nou mense, as daar geen vorm van verdrukking was nie, waarom het hulle dan hierdie strooptog uitgevoer? Want ek dink die Keniaanse onwettige immigrante wat op vakansievisas gewerk het vir die Amerikaners is 'n storie wat 'n bietjie te dik vir die daler is. Ek vermoed dat dit is 'n verskoning wat aangebied is, moontlik 'n plan wat gedoen is met die bedoeling om te intimideer, om veral Afrikaners wat oor see wil gaan na Amerika volgens die vlugtelingsprogram deur hierdie aksie te intimideer. Maar terwyl dit aan die gang was, het ons almal geloftefees gehou, bygewoon, en het Cyril en sy span versoeningsfeeste gehou. En Cyril was aan die Zulu kant van die Bloedrivier monument, waar hy 'n versoeningsrede aangebied het, terwyl hy en sy regering 'n strooptog uitvoer op Afrikaner vlugtelinge wat besig is om vir onderhoude en aansoeke te gaan om na Amerika pad te gee. Versoening is nie verdrukking nie. Maar ons het al lankal geleer dat die ANC se geleide regering van nasionale eenheid niks anders doen as om eintlik verdrukking in die een of ander vorm toe te pas nie. Terwyl hulle lip service wys vir die een saak, doen hulle presies die teenoorgestelde. Uiteindelik hou dit vir ons groot probleme in die jaar van 2026. Ek verwag dat hierdie situasie, hierdie vlugtelinge wat uitbeweeg, hierdie Afrikaner vlugtelinge wat uitbeweeg na Amerika toe, toenemend druk gaan ervaar en dat hulle toenemend as 'n voertuig gebruik gaan word waarop die volgende verkiesing gelei gaan word, gedryf gaan word teen die agtergrond hiervan. Hulle gaan hierdie situasie omswaai om meer stemme in die proses te werf of te verkry by die stembus in 2029 of 2028, ek dink is 2029. Maar ek is nie so op hoogte van al die stemjare wat dit plaasvind nie. Die feit van die saak is, dit gaan absoluut misbruik word tot voordeel van die ANC. Ook hierdie kwessie van die ou apartheidswetgewings wat teruggebring word, die kwessie van rasse identiteit wat bekend gemaak moet word, maar weer eens doen hulle dit op 'n skuilie manier wat hulle hierdie ding inbring. Ek dink, en dis my opinie, dat
in 2026 hierdie situasie gaan eskaleer na iets baie groters toe. Maar dan verwag ek ook groter reaksie vanaf Amerikaanse kant. Die feit dat daar strooptog uitgevoer was op hierdie sentrum vir repatriasie van Afrikaner vlugtelinge, dink ek gaan 'n ernstige reaksie hê en ek dink Donald Trump gaan baie hard praat daaroor. Maar dit is dan nou ook deels van ons gesprek vanaand, waar ons oop, hard en eerlik gaan gesels tydens ons bosberaad. Ons gaan geen doekies omdraai nie. Ons gaan hard praat, net so hard as wat ek met die geloftefees by Slypsteen met die mense gepraat het. Eerlik, opreg, wat ons moet doen om uiteindelik te oorleef in 'n land waar die onderdrukking van die Afrikaner gaan toeneem in die jaar wat voorlê. Misbruik van magte van regeringskant af gaan toeneem. Dit gaan toeneem. Groter afdwinging van hulle beleid gaan plaasvind ten spyte van die Amerikaanse objeksie daarteen. Want hulle het nie die vermoë om anders te dink nie, of dan anders te redeneer daaroor nie. Maar dit dan nou môre aand tydens ons bosberaad 'n baie eerlike, opregte en openlike gesprek wat ons vanaand gaan voer tydens ons bosberaad. En ja, geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan vanaand om 7:00 regstreeks met julle. Lekker dag, mooi loop, baie sterkte en weet net, ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee.